nou skrik. En die gesien het is daar nie. Gister, nee. Goed, julle is goeiemôre en baie welkom by 4 en 2 se oggendboodskap vir Vadersdag wat ons met julle gaan deel vandag. En dit is vir my lekker om, ek lag altyd dat ek self op pas, as 'n mens na hierdie goeders kyk en jy lees weer van die goeders, dan wil ek my breek, soos hulle sê, best corny dad jokes. Dis like hectic crazy. En so 'n foto van 'n ou wat twee chippies het en staan met sy kind en praat met sy kind en so hoor gou 'n paar van die grappies, is Engels, maar is baie funny, ek het dit nog geniet en ek moet vir julle sê, soos die kameramense en die mense wat hier is om vanaand te help, dink ek julle gaan dalk hoor as hulle saam lag van, soos, Dad, did you get a haircut? No, I cut them all. And then, how do you get a squirrel to like you? Act like a nut. Why don't eggs tell jokes? Because they crack each other up. Here is my favorite. I don't trust stairs. They're always up to something. En so kan 'n mens altyd gaan, kinders lag mos maar altyd vir hulle ouers. Veral vir hulle pas, as hulle pas simpel goeders doen. Dan is daar 'n enetjie wat sê, this graveyard looks overcrowded. People must be dying to get in. En dan kan mens net lag, want dis my skroesnaaks dit. Dis altyd dads wat hierdie tipe van goeders vertel. Dan is dit nogal funny, want en die ene wat ons lekker oor gelag het was, how many tickles does it take to make an octopus laugh? En dan is dit baie eenvoudig. 10 tickles. So julle, dis lekker, kom ons gaan weer stap aan die kant toe. Gaan ons vanoggend lekker sit en net so 'n bietjie gesels oor 'n paar interessante goedjies wat ek vanoggend regtig voel is nogal cool en lekker om met julle te deel. En dan dink ek net so voordat ons heeltemal te gemaklik raak en 'n bietjie meer ernstig raak, dan het ek 'n laaste corny joke met julle te deel en dan sê, how do you make a tissue dance? Put a little boogie in it. So julle lekker, ons is hier so vanoggend vir Vadersdag. As ek julle gaan buitekant wys, kan julle sien is nie oggend nie. Is great, ons doen dit in die lig gelyk soos oggend. En soos julle kan sien het ek vir Elijah hier langs my en haar Afrikaanse naam vir almal in die kerk wat onseker is Alicia. En dis nogal vir ons 'n voorreg om vanaand hier op die hot seat te hê, die warm bankie, en ons gaan volgens 'n bietjie met haar gesels. Julle weer is Vadersdag. Ek het dit net nou gesê, ons al by die warm kaggel was, en nou is ons by die warm sitplek. So, Alicia, so as ek jou vanoggend moet vra, welkom, eerstens. Ek voel baie welkom. Dit is hier so in ons 4 en 2 studio. So ek wil net vanoggend vir jou gou vra, so, as jy hoor dis Vadersdag, waaraan dink jy? As ek moet eerlik wees, my eerste gedagte wat in my kop opop is, wat gaan ek vir my pa kry? Okay. En as jy sê, jy gaan vir jou pa iets kry, so hoekom voel dit vir jou dis belangrik om vir jou pa iets te kry? Om hom half te maak spesiaal voel. Dis een dag gededicate om te wys ons waardeer hom as 'n pa. Okay. Dis nogal cool, want ek dink soos daar's baie pa's daar buite, as jy saam met my sal stem, ek dink daar's nogal baie van hulle daar buite, en ek dink baie van die jong mense wat vanoggend kyk, soos dis julle, wat vanoggend half met dieselfde idee sit soos Vadersdag, ek moet vir hom iets kry, want is belangrik vir hom om iets te kry. Is ek reg as ek dit sê? So jy stem saam met my. Nou gaan ek die coin flip, en dan gaan ek sê, okay, so wat is dalk nie belangrik is nie? En ek vir sê, so haal daai aspek van geskenk koop en daai, wat gaan Vadersdag dan vir jou beteken? Then it almost loses meaning, is ek reg, né? Dit is soos, die wêreld het hierdie portret geskep van so, Vadersdag is oor, ons moet vaders bederf, en ons moet vir vaders goed gee, en ons moet vir vaders dinge doen, en dis belangrik
dat 'n ou vir hulle iets gee en met hulle deel. En dan sit baie soos daai practical jokes wat ek net gemaak het. Soos dis so lyn soos sport. Ja. Dis is die begraafplaas tipe van ding. Maar ek dink wanneer 'n ou gaan sit en jy regtig dink oor wat Vadersdag vir jou beteken, vir jou as kind. Dan moet 'n mens amper vir jouself die vraag afvra, so wat dink jy beteken Vadersdag vir pa? So as ek jou vandag op die spot sit, soos ek sit 'n hamer en ek sê geen 'n spyker reg deur jou knie geslaan, as jy nie vir my soos 'n antwoord kan gee oor wat dink jy beteken Vadersdag vir 'n pa? So wat is daai Vadersdag idee? So jy dink. So kom ons flip die rolle. So kom ons sê, soos ek is 'n kind en toe my julle ek het Mike teen die kop geskop, Mike is veilig. So kom ons sê byvoorbeeld soos ek is 'n kind en jy's die parent. So met ander woorde, as jy die pa sou wees, wat dink jy beteken Vadersdag vir jou? Ek sou sê as ek in daai posisie was, sou dit wees om half die liefde wat ek my kinders gee, terug te sien op daai dag. Wat nie eintlik so moet wees nie, maar dis al wat die wêreld skep. Okay, so nou gaan ek dit so like 3 steps terugvat en vir sê, okay, so kom ons sê byvoorbeeld, né? Ek wil nog goed dink hoe ek hierdie vir jou kan uitbeeld. So let's say for example, soos lekker. Ons gaan Vadersdag vier, ons gaan braaivleis hou en ons gaan 'n lekker potbrood maak saam met dit en ons gaan pap maak saam met dit, ons gaan slaai maak saam met dit, ons gaan almal 'n lekker, so ons gaan 'n massive fees hou. En as 'n pa, so jy's nou die pa en jy gaan nou vir ons braai en dan is die kinders harte brand en dis 'n normale dag. Want Vadersdag is eintlik elke dag. En Vadersdag, so dis awesome dat daar 'n dag eenkant gesit is. Met dad, so dis cool dat daar 'n dag eenkant gesit is om te sê, so vandag gaan ons Vadersdag vier. Ons gaan hierdie dag vat en sê, so it's just about dad. Maar soos Woensdag bederf almal vir mamma. Is ek reg? Soos mamma moet niks doen nie, sit ons gaan en Vadersdag soos bederf pappa nog steeds vir almal. Want pappa braai nog steeds en mamma sal nog steeds die slaai maak en die kinders sal help om die vuur te maak en die hele kaboedelbit. As 'n mens regtig gaan terugsit en ek sê vir jou, so nou vat ek Vadersdag hier uit. Tjak het daai een kant. Jaden en Roan en almal gaan in soos 'n Meksikaanse reendans op om die. En ek gaan vir jou sê so, what does it mean as jy sê, soos dis my pa? So as ek hier sit en ek sê, hey, so wie's jou pa? Wat gaan jou antwoord wees? Dink jy my pa se naam? So wat is jou pa se naam? Jakobus Johannes Venter. Sjoe. En as ek vir jou sê, so, wanneer ek vir jou sê, hey Alicia, Jakobus Johannes Venter, wat maak dit in jou hart vir jou? So wat beleef jy as ek vir jou sê, hey Alicia, is dit jou pa? Wat maak dit in jou hart vir jou? So what does it do? Ken jy antwoord op dit? Nee. Okay. So as ek vir jou sê, wanneer 'n mens gaan sit en ek vir jou sê, okay, so as jy na jou pa kyk, wat sien jy? Die pos. Ek kan nou daar gaan. Die battery is pap. Die wat? Die foonse battery is pap. Oh my stop. Kyk gaan hom. So as ek vir jou sê, wanneer jy na jou pa kyk, wat sien jy? Vleeslik, geestelik. So sê vir my wat jy sien. So as ek vir jou sê, so sê vir my van jou pa, wat van jou pa is vir jou like, that's my dad? Ek sal al sê soos dat hy is tipies 'n teddybeer
wat nie almal raak sien nie. Ek dink half net 'n pa se eie kinders sal die sagte kant van hom kan raak sien, want hy wys dit net aan sy kinders. So ek sal dit half So is baie cool dat jy dit sê, because die eerlikheid van so 'n antwoord is soos, want jy ken hom. En omdat jy hom ken, verstaan jy, dis my pa. So my pa sê die teddybeer, so wanneer ek droog maak by die skool, en hy vir my sê, that's a cellfoon, no. Dan sê like, hy waar's daai teddybeer? So waar's die cuddly teddybeer wat nie my selfoon gevat nie? En dan later, soos in dit gebeur, weet dit, dan later vanmiddag, dan gaan jy en jy gaan cuddle, en jy is like, ek is jammer, sal nie gee nie, en ek beloof ek gaan die skool gepas, en dan, dis wanneer die teddybeer uitkom. En dan sê like, vat hy die foon en hy sê like, okay, so jy kan die foon kry, luister, kan nie aanhou om dit te doen nie. Hoor julle wat ek sê? So jy vat die foon en jy sê, luister, kan nie aanhou om dit te doen nie. Want, en dan gee jy hierdie speech, nee? En ek dink dit is soos enige ouer doen dit, so ek glo dit is enige ouer te doen, is like, gee jy die hengse speech, en dan sê like, bla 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 bla, jakkedy, smackedy, bla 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 bla, daar is die foon, thanks pa, en dan gaan jy bid. So jy sien hom nog steeds as die figuur van dissipline, en saam met die dissipline is daar 'n figuur van liefde. En saam met die dissipline en die liefde is daar 'n figuur van beskerming. En jy begin besef, so dis 'n pa en dis 'n pa se hart, en dis hoe hy mekaar gesit is, so hy is die kwaai ene, gewoonlik. En hy is die ene wat vir jou half sal mentor, so hy sal jou sê, like, ek dink daai boyfriend is a bad idea, en jy sal like, I don't care if you think it's a bad idea, ek hou van hom, en ek praat nie van Roan nie, so. Maar wanneer jy daar sit voor jou pa, en jy met hom praat, oor enigiets wat jou kwaad gemaak het, oor enigiets wat jou hartseer gemaak het, oor enigiets wat jou hart gebreek het, oor dinge wat jou opgewonde gemaak het, dan, so wat is sy reaksie? Was gewoonlik, okay, ek gaan die holgeweer gaan hol, en daai ou gaan nie meer 'n kop hê nie. En ek glo daar's baie paas met vandag so voel, it's like, dis my klein dogtertjie, gaan jou doodmaak, dit is so. En as jy opgewonde is, en jy's excited oor iets, of iets goeds het gebeur, ek weet presies van 'n geval waar papa met my en hulle het ook gesels het, en mamma oor jou trip Europa toe, wat jy Europa toe gaan, en dan is dit vir my so ironies dat so hulle harte is gebreek namens jou. Verstaan jy wat ek kan sê? So, hulle is like so disappointed vir jou. En veral papas, ek moet ons daai dag toe gesels het, papa gesê dit plan verskriklik, en dan besef ek net so, dis wat 'n pa se hart eintlik is. En julle as jong mense, baie keer kyk julle na, julle kyk nie julle paas, veral julle paas, want die paas is mos maar die ouens in die huis, wat, so hulle is die baas van die plaas, kan jy net seker sê nie, want hulle is die ouens wat moet sorg dat almal veilig is, en dat daar nie probleme is nie, en dat as daar issues is, dat dit uitgesort word, en as ek kwaad is, en ek sukkel met 'n taak, dan hardloop ek nie na mamma toe en sê, so, kry die hamer en die spykers en die gons, like, pa is die ou wat sê, like, gee dit die, ek gaan vir uitsort, moenie stres nie, ek help jou. En dis wat 'n pa is. En ek dink dis hoe die Here 'n pa saamgestel het ook. Want as 'n mens kyk na die Here se karakterseienskappe, dan is dit 'n pa se karakterseienskappe. Dan kan 'n mens kyk na dit en jy kan sê, yesterday, so, 'n pa is like, iemand wat hom ontferm oor my, so hy sal my nurture, hy sal my oppas, en hy sal as ek huil, sal hy my vashou. En amper wil ek sê, 'n pa wys nie altyd sy emosies nie, né? So ek is pretty seker 'n pa wys baie min sy emosies. Veral voor jou kind. Want jy wil nie wys, ek is ook so kwaad gegaan, en ek is ook op mekaar slaan nie, so ek sê dit, maar ek sal nooit wys, I'm so angry, pa doen nie dit nie, so hy sal net wanneer hy daar in sy kamer gaan lê, en hy dalk met die Here gesels, sal hy dalk huil vir die Here sê, so ek wil nie my kind moet sien my hart stikkend, omdat haar hart stikkend is die Here, maar so hou haar hart, en dis daai hele encapsulation, want dis wie God vir ons is, God is ons Vader, dis wie hy vir ons is. So, dit was 'n lang antwoord en 'n lang explanation. Volgende vraag. So wanneer jy kyk na God die Vader as jou Vader, so God die Vader is jou Vader, wat sien jy?
Eerste woord in die kop en pop is liefde. Unconditional love. Basis. En is die regte antwoord. So, dis eintlik, of sal ek sê, dis die antwoord wat ek wou gehad het. Dis daai unconditional love. Van dis wie God is. En baie jong mense sukkel om dit te verstaan, wanneer jy vir hulle sê, maar God het jou lief net soos jy is. So God kyk na jou en dis hoekom hy in sy woord sê, so kom na my toe, net soos jy is, so moenie verander nie. Kom na my toe en kom vind my, want in my sal jy jou vind. En so dis 'n hele gesprek op sy eie daai, maar ek dink wat vir my belangrik is dat jy gesê het, die eerste ding wat jy sê is unconditional love. So as jy kyk na jou pa, unconditional love, reg of verkeerd. 100% reg. En as jy kyk na dit en jy besef so daai unconditional love, en sê ek, yes, jy's reg, want dis wat 'n pa ook is. Wat nog? Baie vergifnis en grace. Grace. So ja, ander antwoord wat ek gehad het. So daai gracefulness vir Here. So al maak jy hoeveel keer droog, kom die Here en hy sê, vergewe, want jy kom en jy kom vra, Here, ek droog maak. Yes. So Here, ek moes in my hele lewe nooit gedink het, soos rook is cool nie. Here, ek is so jammer ek het gerook. Here, ek moes nooit in my lewe na daai kuier toe gegaan het nie, want hulle sê, probeer net die ou drankie toe, vat ek 'n shot. No, it was so bad, Lord. En dan is sy grace en haar unconditional love is weer daar vir jou. En dan is dit vir my belangrik om op 'n dag soos vandag, veral met julle wat daar by die huis sit en kyk, vir julle te verduidelik, dat dit is wie 'n pa se hart is, en dat die Here ons gemaak het om agter julle te kyk, en om vir julle lief te wees, en vir julle om te gee. En die Here het elkeen van julle wat daar sit vandag, 'n pa gegee. En hy het jou toevertrou met 'n pa. En vanoggend wil ek vir jou sê, so as jou pa dalk nie vandag op Vadersdag saam met jou is nie, of jou ouers is dalk geskei, of papa het dalk gesterf, dan wil ek vandag vir jou sê, God is jou pa. Hy is jou pa. En dan is dit vir my so mooi as ek vir jou vanoggend hier kan iets deel. En Alicia, so dit wat ons bespreek het vanoggend is vir my so amazing, want daar is so baie dinge wat sê. Psalm 32 vers 7 tot 8 in die Engelse vertaling lees hy so, hy sê, so you, dit is die Here, dit is God, so you are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance. Ne? En dan, as ek verder gaan en ek kyk, daai unconditional love waarvan jy gepraat het. Deuteronomium 1 vers 31, en weer eens, ek lees hom met die Engelse vertaling. And there you saw how the Lord your God carried you. As a father carries his son, all the way you went until you reached this place. En dis wat die Here doen. En dan is dit vir my vanoggend so nice om te sê, Spreuke, wat sê, so Proverbs 23:32 sê, listen to your father, who gave you life, and do not despise your mother when she is old. En op Psalm 103 vers 13, as a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. En as ek dit so met jou deel vanoggend, dan vra ek jou die vraag, as jy kan sit en sê, dat jy as 'n persoon, as 'n jong mens, so ek en Tanya let op verstaan, want ons praat redelik gereeld met jong mense, en dan deel ons met hulle, so wanneer jy met jou pa praat, dan is dit nie altyd vir jou maklik om oor alles te praat nie, en ek wil amper vir sê, dit is like crazy normaal, dit simpel, so that's crazy normal, want ons sekere dinge wat ou voel, jy kan nie met hulle praat nie, but so met God die Vader is het anders, ne? Want met hom kan jy oor enigiets praat.
because met hom is daar's nie judgmentalness nie, daar's nie resentment nie, daar's nie soos oom Lucas, soos interessant, ek selfs met hom hierdie week en oom Lucas sê hierdie woorde, hy sê, so hy begin sy kinders te sê, hou op sê, liewe Jesus hou nie van stoute kinders nie, omdat dit 'n leuen is. Want liewe Jesus hou van daai kinders, hy's lief vir hulle, hou nie van die sonde wat hulle doen nie. So jong mense wat rebels is, die Here hou nie van 'n rebelse kind nie, jy's verkeerd, die Here is nog steeds lief vir jou, gee nog steeds om vir jou, is nog steeds compassionate met jou, presies wat Psalms nou sê, is daai compassion, daai grace vir die Here. Maar dit wat jou mee besig hou, is dalk nie die dinge wat die Here van hom, en soos ek vir Pa. En ek wil vanoggend wil ek met julle selfs in die laaste 2 of 3 minute wat ons nou gaan chat, wil ek regtig vir julle sê, so die Here het jou gebless met 'n Pa. Die Here het jou gebless met hom, as God as jou Vader. En ek wil jy moet verstaan vandag, sy love is enduring, dit hou altyd aan, dit hou nie op nie. Ek wil jy moet verstaan volgende, dat God as 'n Vader is, as jy kyk na jou Pa, dan is God jou Vader. En nie almal se pa's is perfek nie, guys. Julle moet dit verstaan volgende. Nie almal se pa's is perfek nie. Almal maak foute. En jy moet op daai punt kom in jou lewe waar jy op 'n Vadersdag en elke dag vir jou Pa kan bid. Waar jy kan vra, Here, so miskien is Pappa nie op die pad saam met jou nie. Gaan nie saam met jou na 'n kerk toe nie. Die nog nie die Here nie. Onthou, God is sy Pa ook. En onthou, God het hom ook lief. En God wil met hom ook 'n pad stap. En wat is God jou wil gebruik? Om by Pappa se hart uit te kom. Ek kan amper vanoggend sê, Alisa as 'n sprekende boekdeel van dit, van 'n pad wat jy gestap het, wat die Here vir jou amazing goeders gedoen het tussen jou en jou Pa, en dinge begin, just amazing, God just said, check hierdie blok. En vanoggend wil ek vir jou sê, jong mens, waardeer jou Pa. Waardeer jou Pa. Hulle sê moeilik, hulle sê streng, hulle sê, so jou curfew is 7 uur, nie 8 uur nie, of jou curfew is 9 uur, nie 10 uur nie. Hy doen dit nie met 'n straf nie, hy doen dit omdat hy lief is vir jou. Net soos wat God die Vader reëls en boundaries in plek het, nie om jou te straf nie, om jou te beskerm. So God sit nie boundaries in plek om jou te straf nie. As 'n Pa doen hy dit, want hy wil jou beskerm, hy wil jou altyd naby hom hê sodat jy veilig is, dat jy sy liefde kan ervaar. En dis vir my belangrik vanoggend dat jy wat daar sit vanoggend, dat jy dalk net vandag sal sê, Here, so wees my Pa. En as jy Pappa het, wees 'n Pa deur my Pa, vir my, wees my Pa. Vadersdag gaan nie net oor geskenke koop, soos ons net nou gesê, en soos op een dag hierdie massive boo-hoo maak, en sê, wow, it's Father's Day, and we'll treat you special op hierdie dag, en dat môre, wanneer Vadersdag verby is, dan sê jy is weer die ou wat net wil beklein verkeerde gaan. So veel meer is dit. En as jy vanoggend, as ek hier kan sit en vir sê, so as 'n Pa, is ek 'n Pa van wonderlike kinders. Soos, weet of die kamera hier kan sien, soos hierdie grys haar is definitief van ouderdom, dit is chill, dit is kinders, dit is normaal. En as ek as 'n Pa vanoggend hier kan sit, en ek weet nie as daar dalk pa's gaan kyk nie, soos, love your kids unconditionally. Jy kan nie 'n condition aan jou kind stel met liefde nie. En dan wil ek vir die kinders sê, hey guys, julle kan ook nie conditions stel in julle liefde vir julle ouers nie. Dit werk nie so. God sê nie, as jy dit doen, sal ek dit doen nie. Dis nie hoe hy werk. God sê, ek het jou lief. Wil nie hy moet foute om droog maak nie. That's great. Maar vanoggend soos hier sit en ek sê vir jou, as jy iets vir hierdie jong mense kan sê, wat sou jy vir hulle sê oor Vadersdag? Ek sou sê, maak hom spesiaal voel, want dit is tog nog steeds Vadersdag. Ek meen, hy wil tog nog steeds spesiaal voel op Vadersdag, maar moenie jou houding verander na dit nie. Hou aan daai liefde vir hom wys na Vadersdag, voor Vadersdag,
reg deur die jaar. Dis basies daai wat hulle mos sê van op Valentynsdag is nie die enigste dag wat jy jou vrou moet spoil nie, met haar heel jaar spoil, en dis dieselfde met Vadersdag. Yes, daar stem ek saam. En dan wil ek hierdie laaste gedeelte wil ek amper vir julle net gegooi so 'n stukkie lees, as ek net my. Ons het net so gegiggel, so terwyl ek hierdie oopmaak, tot so gesê ons het gepraat van toep. So, ons het lekker gelag. Is ek reg, Elijah? So het gelag oor die toep in die app en dit is vir my crazy fun. Dit is vir my so skreeu snaaks. Vir die wat nie weet nie, 'n app is 'n toep in Afrikaans. Oh, it was so funny. Ek wil net gou die regte een hier kry. Efesiërs 6 vers 4 en ek lees dit uit die boodskap uit vanoggend. En dis genuine. Oukies, ek wil julle met mooi luister wat ek hier gaan lees. Elijah, pay attention. Hoor gou hierso. Vir die paas wil ek dit sê. Moenie julle kinders so behandel dat hulle nie meer na julle wil luister en rebels raak nie. Maak hulle liewers groot soos die Here van julle verwag. Leer hulle wat om te doen en help hulle op die regte pad. Al moet julle soms streng optree. So ek wil vanoggend vir jou sê, jong mens, wees lief vir jou pa, unconditional, because that's what God wants. Gee hom daai liefde, sonder dat jy enigiets terug verwag. En dis so eenvoudig soos dit. Ek gaan nie sit en ek gaan vra om gou saam afsluit. Is jy lus om vir ons af te sluit vanoggend? Prys die Here. Kom ons gaan saam afsluit. Here, ek wil voor U vanoggend kom en ek wil sê dankie vir hierdie ongelooflike boodskap wat Jaco kon deel met die kinders, Here. En ek wil opreg bid vir die mense, Here, die wat nie op die oomblik 'n pa by hulle het nie, wat sukkel met hulle verhoudings met hulle pa, Here, wees by hulle. Genees hulle harte van die gebrokenheid wat hulle pa dalk in hulle lewe veroorsaak het, Here. En wees saam met die wat nie 'n pa nou het nie, Here, want dit is 'n moeilike tyd en ek wil dat hulle ten volle liefde in U sal ervaar op hierdie dag en dat hulle nie alleen sal voel en dat hulle nie sal voel hulle is abandoned deur U of dat U hulle nie lief het nie, Here. Ek wil vra dat U hulle vandag unconditional love kan wys, dat hulle weet hoe dit voel, dat hulle dit kan ervaar vir die eerste keer, dalk die tweede keer, dalk die 100ste keer, Here, maar ek vra dat elkeen wat vandag hier sit en wat sal dalk vandag nie sit nie, wat U nie ken nie, dat hulle net 'n liefde sal ervaar wat hulle nog nooit tevore ervaar het, die Here. En ek wil vir U dankie sê opreg dat ons nog steeds hier is, Here, deur al hierdie coronavirus goed, Here. Is dit regtig 'n blessing om nog steeds hier te wees, Here? Is dit 'n blessing om gesond te wees? Is dit 'n blessing om soveel van ons familie nog steeds te hê, Here? So ek wil vir U opreg dankie sê daarvoor, Here. Ek bid dit nie omdat ons dit verdien, Here, maar ek bid dit in U heilige naam. Amen. Amen. Dankie, Elijah. En nou so terwyl Elijah gebid het, gaan ek gou vir julle ietsie sê. Dis vir my amazing hoe die Here sekere dinge begin doen het. So ons het 'n perfekte ring light gekry. It is beautiful met 'n stand. Ons het 'n mic. Elijah het net vir mic gekyk. Dus ons wil stop looking at mic, stop looking at mic. Ek wil vandag vir julle ietsie sê. Watch the space. Hier kom 'n ding en hierdie ding se naam is On the Couch with 412. Watch this space.